Ons Vader, U wat ewig koning is, U wat onverganklik is, onsienlik, enigste God, Here, ons bring aan U die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen. Geliefdes, genade, vrede van God ons Vader en die opgestane Jesus, wat deur sy Gees hier by ons is. En kom ons in ons harte vir die Here, bring ons hierdie lof aan die Here. Ek gaan vanmorgen verder gaan met die reeks waarmee ons bezig is, maar voordat ons daarby kom, kom ons raak net eers stil voor Here en dan bid ons saam. Ons Vader wat in die hemel is, Here, dankie dat het waar is, dat U ons koning is. En dat U kyk na ons, en nie net ons regeer nie, Here, maar dat U in liefde na ons omsien. Ons kom vanmorgen en ons sê, Here, ons kan nie sonder U lewe nie. U is ons alles. Here, U kom sin bring in hierdie deur mekaar wêreld waarin ons lewe. Want dis regtig deur mekaar, Here. En ons het nie antwoorde nie. Maar dankie Here dat U die antwoord is en dat U vir ons antwoorde bring en dat U ons nie alleen gelos het nie. Al voel het partykeer so, Here. En daarom kom ons en ons vra vir U vanmôre dat U vir ons elkeen sal ontmoet waar ons is en dat U in ons harte sal inspeel. Dat U vir ons goed sal oopbreek en ons meer sal verstaan. En dat Here, dat ons net nog meer aan U sal vashou, want ons kan nie sonder U nie. En daarom bid ons dat U ons saam wees sal seën vanmôre. En dat U ons sal saambind met U liefde. Ons bid dit in U naam. Amen. Nou, ek gaan so vanmôre so ietsie met die kinders ook doen, maar voordat ek daarby kom, ek weet nie of jy dit besef nie, maar daar is dinge in ons waarmee ons worstel. En baie van dit is dat ons nie
regtig die oorsprong van dit verstaan. Want ons is in een strijd met onszelf, ons is in een strijd met die wereld wat rondom ons is. Ik bedoel, kijk wat beleef ons, gaan lees in die courante, en ons is in een strijd tegen Satan. En dis waar hierdie reeks gebore is, want omdat ek gevoel het dat mense is moedeloos. En ek wil vir jou tools gee, ek het so die laaste paar weke gepraat daaroor, oor dat jy gaan verstaan, wat is dit in ons, waarmee ons worstel. En dan gaan ek vorentoe vir jou die tools gee die volgende weke wat daar is, is om vir jou te help, sodat jy kan gaan lewe met gereedskap om hierdie oorlog te gaan fight. Maar ons moet eerst verstaan dat wie is ons vijand. In een zekere sin oor onszelf. So volgende zondag gaan het gaan daaroor hoe om getrouw te wees in hierdie wereld wat rarig niet getrouw aan die Heere is nie. Hoe gaan jij dit maak? Jy al daaroor gedink. Want jij gaan vanmorgen verstaan, jy gaan doodgaan. Jy gaan. So seker is wat ek hier staan, gaan jy doodgaan. En dan, so gaan vir jou gereedskap gee, en dan die week daarna, gaan ek vir jou gereedskap gee, oor, selfs as die wereld rondom jou in mekaar tuimel, hoe gaan jy dit maak? Hoe gaan jy dit maak? En dan gaan ek die laaste sondag van hierdie reeks gaan ek vir jou sê, wat is die wapenrusting wat jy moet aantrek? Soos jy troepie was, het vir jou gesê, as het by tyd was, een R1 vir jou in die hande gegee, moet genoeg ammo, en daar gaan jy. Wat is die ammo? Wat is die uitrusting wat jy moet aanhe, om het te maak? So, vanmorgen is die ding, waarom is dit so moeilik in hierdie lewe? As iemand vir my vanmôre kan sê dat die lewe maklik is, dan gaan ek dadelijk verskil met jou. My vraag is, hoekom is dit so moeilik? Dit is seker een van die belangrikste vrae wat een mens in die lewe kan vra. Dit het Job gesê, ook, het die mens nie een strijd op aarde nie, en is hy daar nie soos die dag van een dagloner, die een van die Engelse vertalings het gesê, why is life so hard? Why do we suffer? Hier sit ons vanmorgen, en ek is hartseer. Ek kan nie eens vir die Here sing nie. Want dis wat die wereld is, waarin ek en jy is. Maar dis nie al nie, want as ek vir jou verhale en stories vertel van mense se swaar kry in hierdie wereld, dan wil ek weggaan. Want dit wat een mens sien, ruk jou tot in jou siel. En daarom gaan ons vandag kyk na die redes oor hoekom die wereld so moeilik is. Want, en dan gaan ons kyk na die resultate, wat is dit as gevolg van die redes oor hoekom die wereld so is, dan gaan ons kyk na die resultate, maar ook wat moet jou reaksie wees op dit? Wat is die regte reaksie op hierdie wereld wat so gebroken is? En ek gaan nou daarby kom met Christian hier goed wat ek ietsie wil doen. Die rede is opstand teen God het alles verbreek. Alles. Dit het begin met Adam en Eva in die tuin van Eden. Toe God die wereld gemaakt het, was alles volmaak. Daar was die probleme nie, daar was nie hartseer nie, daar was die siekte nie, daar was die beproevings nie, daar was die versoekings nie, daar was die probleme nie, niks. Dit was paradijs. En die Here het vir Adam en Eva gesê, net hierdie een ding mag julle nie doen nie. En toe wat wil hulle doen? Toe wil hulle daai een ding doen. Toe besluit hulle, maar hulle weet beter as God. Hulle weet wat hulle gelukkig gaan maak. Hulle wil soos gode wees en daarom besluit hulle, hulle gaan dit doen wat die Here gesê het hulle nie mag doen nie. En toe gaan eet hulle van die boom wat hulle nie mag nie. En daarom sê die Bybel dit,
Dier één mens het die sonde in die wereld gekom en dier die sonde die dood. En so die dood tot al die mense deurgedring, omdat allemaal gesondig het. So met andere woorden, voor sonde was daar geen dood nie. Daar was geen hartseer nie. Daar was geen probleme nie. En toe is alles gebreek, letterlijk stikkend gemaakt. En nie net Adam en Eva hierdie keuses gemaakt nie. Ons allemaal maak steeds daar die keuses. Dis hoekom in Jesaja 53:6 staan daar, ons het allemaal gedwaal soos skape, ons het elkeen sy eie pad geloop. Ek wil my eie baas wees, allemaal wil hulle eie baas wees, allemaal wil doen wat hulle wil, allemaal weet beter as die Here oor wat maak ons gelukkig. En dis hoekom die Here sê in Spreuke 20:9, wie kan sê, ek is rein, ek is onskuldig, sonder sonde. En dis hoekom ek het oor en oor sê, dis die gelijkmaker van ons allemaal in hierdie lewe. Dit maak nie saak wie jy is nie. Ons is allemaal sondaars, gelijk voor die Here. Want jy sien, daar is drie maniere waarop ons teen God kan rebelleer. Want as ek die wette van God oortree, is dit rebellie teenoor die Here. En dis die rede, gaan jy sien, oor hoekom hierdie wereld lyk soos hy lyk. Die eerste een is die woord doodgewoon. Wat is sonde? Sonde is om tekort te skiet. As iemand nou daar achter gestaan het, en ek het hier op die preekstoel so teiken gehad, en nou skiet met die pijl in boog, en die pijl land daar, wat is dit dan? Ek het tekort geskiet. Dis wat sonde is. Ek het tekort geskiet aan dit wat die Here vir my as het doel het in die lewe. Ek is onvolmaak. Ek skiet tekort. Kan nie. Die tweede ding is, so met andere ons voldoen nie aan dit wat die Here van ons vra nie. Nog een manier is oortreding. Ek haal het so 'n bietjie uit mekaar. Dis 'n doelbewuste, opsetlike besluit van ongehoorsaamheid aan dit wat die Here wil. So met andere woorde, dis die teenoorgestelde van tekortskiet. Wat beteken oortree? Ek het te ver gegaan. Maar dis doelbewus. Die N12 hier agter, dis ja, dis hierso. Wat staan nou, hoe vinnig mag ons ry? 120. As ek besluit, ek ry 140, dan weet ek, ek mag net 120 ry. En as ek dan 140 ry, is dit 'n doelbewuste oortreding van die wet. Dis wat ons doen. Doelbewuste uittarting van die Here, wanneer ek weet dat ek het nie moet doen nie, en ek doen het. Die laaste is, 'n doelbewuste voorneme om seer te maak. Met ander woorde, dit is om, die Engelse woord daarvoor is iniquity, maar daar is nie Afrikaanse woord daarvoor. Dis om totaal immoreel op te tree, doelbewus om iemand anders ter skade aan te doen. Wie het gedoen? Hitler en die Nazis. Toen hy die jode in die concentratiekamp ingesit het en doelbewus gegaan het en gesê het, ons gaan julle allemaal doodmaak, ons wis julle uit. En ons doen het partykeer wanneer ons jaloers is, wanneer ons bitter in ons hart is, wat ons het met mense maak, wat ons hulle doelbewus seer maak. Ons het die intentie om seer te maak. Nou, Psalm 32 vat al hierdie goed saam. Van, toe het ek my sonde bely, my oortreding weggesteek, ek het gesê, voor die Here, bely ek my opstandigheid, in die Engelse vertaling is die ding van iniquity, opstandigheid hier, is nie lekker vertaal nie, dis om te sê, om my doelbewuste ding, om seer te maak, en nou, kom ek vir het saam, hierdie inleiding, ons het allemaal Godse wette oortree, dis wat ek probeer sê. Ons het allemaal in opstand gekom teenoor die Here. Ons het allemaal oortredings begaan. Ons het allemaal hierdie hele wêreld deur nog altyd
doelbewust voornemens gehad om mekaar seer te maak. En daarom werk niks nie. Jou huwelik, jou gezondheid, jou finansies, jou verhouding, want sonde het alles gebreek. En daarom wil ik jou helpen om te verstaan vanmorgen, zodat jy nooit ooit weer, eindelijk wil ik veel tools geven dat zodat jy weet, als het hier uitgaan, dan hoef je nooit weer te vragen: waarom gebeur hierdie goed, Here? Waarom sien ons al hierdie swaar? Waarom sien ons al hierdie seer kry in hierdie wêreld? As dinge nie na my sin gaan nie, as my planne nie uitwerk nie, as daar moeilike dinge gebeur wat ek nie kan verstaan nie. En ek wil vir jou dit antwoord om te sê dat jy dit op so 'n manier het, dat jy die moeilike tye in jou lewe kan hanteer. Hoekom is die lewe so moeilik? Waarom is dit 'n geveg? Die antwoord is: rebellie teen die Here het alles gebreek. Dis rebellie teenoor die Here wat maak dat die hele wêreld geword het soos hy is. Dis nie wat God wou gehad het. Maar daarom gaan ek vir jou teen die einde die antwoord gee uit dit uit oor wat jou reaksie kan wees, want jy sien hierdie goeders het resultate. En Christian, hier kom gegooi hierso. Ek wil jy en mama, dan wys ek julle net, demonstreer dit. Vat een touwtjie. Sien, draai dit breek. Trek om. Draai hom breek. En as jy kan breek, dan werk die eksperiment. Makkel. Hy het gesukkel. Okay, try nou almal. Kan nie. Jy gaan die lepel breek. Okay, seun, is genoeg. Dankie. Ons weet jy sterk. Wat wil ek wys? Klomp touwtjies kan nie gebreek raak nie. Adam en Eva het die een ding gedoen en dis 'n rimpel effek in ons lewe en soos wat daai touwtjie onbreekbaar raak, is ek en jy vasgevang in 'n onbreekbaarheid gebroke skepping. Wat ons bid. Want dit het al die terreine van ons lewens geraak. Sonde het 'n manier om ons vas te bind. En dis wat gebeur het. Dit het 'n ripple effek in ons lewe gehad, want jy sien, wat is die resultaat? Niks werk volmaak nie. In hierdie wêreld werk niks volmaak nie. En ek en jy moet vrede maak daarmee. En as ek en jy nie vrede kan maak daarmee nie, gaan ek vir die Here die hele tyd waarom vra. Waarom, Here, waarom? En ek gaan in 'n gat klim en ek sal wil doodgaan. Maar jy sien, alles is skitstikkend. Soos jy ooit verwag in jou lewe dat jou lewe volmaak is, gaan jy depro slaat. Moenie dink dat alles volmaak is nie. Maar daar is 'n uitkoms uit dit uit, en dit gaan ek met jou deel. Want jy sien, die eerste resultaat is dat daar natuurrampe is en dat daar dinge is wat misvorm is in hierdie wêreld. Die hele omgewing ly as gevolg van, nou gaan ons terug, ons almal het gesonde. Wat doen die mens met die natuur? Gaan kyk 'n bietjie. Ons is besig in aardverwarming te lewe wat die aarde warm word as gevolg van onverantwoordelike keuses wat mense maak. Sonde om te wil hê, gierigheid. Die hele natuur ly daarvan onder. En is nogal baie interessant. Dis hoekom die gevolg is dat daar orkane is, tifone en al hierdie klas van dinge. En dan in die korttermynversekering praat hulle daarvan an act of God. Altyd in die negatiewe vorm. Dit is interessant dat hulle nie sê an act of God as 'n babietjie gebore word nie, maar net in die negatiewe. Maar jy sien, die Here wou dit nie gehad het nie, maar in Romeine 8, julle sê julle eie dingetjie. Die kindertjies moet uitgaan. Okay.
Dit is recht, sis. Julle kan hulle die tannies het voorbereid. Ek raak so carried away om met julle dit te deel. Dit is recht. Is recht, sis. Dankie, hoor. So, daar staan in Romeine 8:20, die skepping is immers nog aan verijdeling onderworpen. Waar sien die mense? As kindertjies gebore is, in een paar jaar terug, dis tragies, dan is hulle so aan mekaar, is die Siamese tweeling, en as die enekie sterf, dan sterf die ander een. God het dit nooit beplan nie, maar dis wat die gevolg van sonde doen. Ons DNA is geraak. Ons het gebreke, gestremdhede, emotioneel, verstandelik, fysische gestremdhede, is in hierdie lewe, dis 'n werklikheid. Want dis hoekom in Romeine 8:22 staan daar, ons weet dat die hele skepping tot nou toe sig in die pyne van verwagting. Hoekom? Sodat die Here die skepping ook moet verlos, die natuur. Dis nie net ons wat verlossing nodig het nie, die natuur ook. Want alles is beskadig deur swak besluite van Adam en Eva se begin af tot ons. Die tweede terrein is fysische verval en die dood, fysische agteruitgang. Omdat daar sonde in die lewe is, is daar verval en dood. Niemand het die mag om die wind te stuit nie. Niemand het seggenskap oor sy sterfdag nie. Jy gaan doodgaan. Ons weet ons gaan dood en ons doen allerhande maniertjies en dinge wat ons probeer om die dood te stop en is oké. Okay. Ons mag dinge doen. Ons probeer alles in ons vermoë om ook agteruitgang te staan. Ek sê nie nou is nou mense wat dit doen nie, maar so tong in die kies is oil of olie en ek weet nie wat se roompies en allerhande goeders en botox en maar ons gaan hardloop, ons probeer ons liggame kyk, dis reg so, maar ons probeer die agteruitgang keer. Jy gaan eendag sterf, en ek is jammer daaroor, want as daar iemand is wat dit gaan nie vir my lekker wees, as ek iemand moet baie sê nie, maar weet wat, dis eintlik goeie nuus. Want ek wil nie op 'n planeet woon, wat onvolmaak is nie. Terwyl jy hier is, gaan jy agteruit gaan. Dis die realiteit. 2 Korintiërs 4 sê dit, alles ons uiterlik besig om te vergaan, innerlik word ons van dag tot dag vernuwe. Die party van ons se six-pack het 'n vaatjie geraak. Party van ons het nie meer tande nie, of party van ons se tande het al gesluit. Dis die realiteit van die lewe. Die waarheid is, ons allemaal word ouer. Dit is, hoe weet jy wanneer word jy oud? As jy buk om iets op te tel, dan kyk jy of jy daar nog iets is om te doen, terwyl jy daaronder is. Wat, ons allemaal gaan ouer word, en ons, Salomo skryf oor die wreedheid van ouderdom in Prediker 12, weet jy nie einde, gaan lees het maar daar by die huis. Maar jy sien, net soos om almal deur hulle verbondenheid met Adam sterf. Dis die slegte nuus. Maar daar's goeie nuus. Want dit is hoekom die Here wil hê ek en jy moet op 'n plek kom wat nie onvolmaak is nie. So kyk anders daarna. Kyk anders daarna. Die goeie nuus is our earthly bodies which die and decay are different from the bodies we shall have when we come back to life again, for they will never die. The bodies we have now embarrass us, for they become sick and die, but they will be full of glory when we come back to life again. Yes, they are weak, dying bodies now, but when we live again, they will be full of strength. Ons moenie dat dit ons in die grond indruk nie.
Want dis die realiteit, dis wat sonde gedoen het, maar die Here het vir ons 'n uitkoms uit dit kom gee. Die Here het ons 'n uitkoms kom gee. Nog 'n terrein waarop ons moet weet wat sonde effek het en ons deel het met mekaar vanmôre is emosionele nood en teleurstelling. Hier oorskryf Prediker, dan sê hy alles kom tot niks, dis 'n gejaag na wind, wat krom is kan nie reguit word nie, wat nie daar is nie kan nie getel word nie, en dan eintlik sê hy, dit wat in die verlede is, kan ek nie verander nie, dit wat mense aan my gedoen het, dit wat ek verkeerd gedoen het, en net so ook, dit wat nie daar is nie, kan nie getel word nie, met ander woorde, dit wat in die toekoms is, is onbeheerbaar ook. Die lewe is uit beheer, en dit is net 'n gejaag na wind. Wat hoor jy? Teleurstelling. Wat maak ek nou eintlik hier? Ek kan nie my toekoms beheer nie. Kan nie my verlede verander nie. En daarom, omdat die skade so diep is, wat sonde gedoen het, raak ons gestres, want ons probeer dinge doen, en ons probeer dinge verander, en dan kom ons achter, maar so waste. En daarom, ons kan partykeer, soos hierdie ouens in Job, beskaamd staan in ons vertroue en ons is teleurgesteld wanneer ons by dinge uitkom en gedink het sal beter wees. Hoeveel van julle het getrou die dag en gedink jou huwelik sal as jy daai vrou of daai man trou, dan sal jy 'n ongelooflike gelukkige mens wees. En hoeveel fights het julle al gehad? Of jy het gedink, ja, kom ek praat eers oor daar, want jy sien die ding is, as jy van jou man of jou vrou verwag, om in die behoeftes te voorsien wat slegs net die Here kan voorsien, is jy dom. Want 'n onvolmaakte mens, trou met 'n onvolmaakte mens, en dan dink ons, dit moet 'n volmaakte huwelik wees. Dis hoekom ons die Here nodig het. Maar jy sal net nou sien oor waar jy op pad is. En daarom is ons nie net teleurgesteld oor dinge wat soos oor dinge wat ons in mekaar teleurstel in ons verhoudings, emosionele nood en teleurstellings het oor die lewe nie. Ons is ook baie keer teleurgesteld oor onsself, want as ons in ons eerlik daaroor is, dan sê ons self vir ons partykeer, maar hoekom is ek nog steeds hier waar ek is? Ek moes mos nou al lank al met hierdie ding klaar gemaak het. Ek moes nou al lank al met hierdie sonde in my lewe klaar gemaak het. Ek moes lank al in my loopbaan verder gewees het as wat ek nou is. Ek moes finansieel veiliger gewees het. Ons is teleurgesteld in onsself. Hoekom? Dis nie die hemel hier nie. Ons wil dit vir mekaar sê. Daarom gaan ons hierdie goed beleef. Daarom weer terug na die begin. Moenie vra om te sê, hoekom lyk dit so nie? Dis die realiteit as gevolg van sonde. Want daarom lei sonde ook tot verhoudingsbreuke en oneenigheid. Konflik tussen mense. Salomo het gesê, hy die mense dopgehou en gesê, mense is soms nie lekker met mekaar nie. Hy skryf daaroor in Prediker en in Spreuke. Mense behandel mekaar nie altyd vriendelik nie. Mense misbruik mekaar. Mense jok vir mekaar. Mense is skelm. Mense dra maskers. Hulle bedek dinge. Hulle maak mekaar seer. Soms doelbewus, soms onbedoeld. Maar dis wat gebeur. Omdat niks op hierdie planeet werk nie. Ons moet reël raak met dit. Dit gebeur. Daarom staan daar. Verder het ek ook nog al die verdrukking in hierdie wêreld gesien. Die verdrukte slaam, maar niemand help hulle nie. Daar's niemand wat help teen die geweld van die verdrukkers nie. Hoekom het dit so deur mekaar geraak? Dit het deur mekaar geraak. Oor wat begin het by Adam en Eva. Wat het gebeur? Toe Adam en Eva nie geluister het na die Here nie, wat het gemaak? Toe distansieer hulle self van God. En wat het gebeur? Omdat hulle van God gedistansieer is, het hulle gedistansieer geraak van mekaar. En daarom is die enigste manier wat 'n verhouding werklik kan werk soos wat die Here wil hê, is om in 'n nuwe verhouding met die Here te kom, sodat jy met ander in verhoudings kan staan.
Want jy sien, wat het gebeur toe hulle distansieer van God? Toe raak hulle skaam vir die Here, hulle kruip weg van die Here af. En hulle sien hulle skaam. Dis hoekom het in die Bybel staan, want die eintlike ding is, daar het verwydering gekom tussen hulle en die Here. Hulle het skaam geraak vir die Here, skaam geraak vir mekaar. Dit is hoekom mense, Jesus het met mekaar, dit het in die paradys begin. En dan moet ons eerlik met mekaar wees. En daarom is die voorlaaste ene wat ek terrein wat ek met jou wil deel is, is dis hoekom sonde het op ons finansiële goed ook 'n effek gehad en ook ons beroepe. Dit het deurgesier daarna toe, want elke te denkbare terrein in die lewe word geraak deur sonde. Want hoekom? As ons Bybelse beginsels van finansies navolg, dan sal in hierdie wêreld seker meer as 3/4 van alle probleme opgelos wees. In die Bybel, en ek dink ek moet 'n reeks op die ouene daaroor doen, die Bybel is ernstig daaroor van boekhouding. Reinhou, so bly jy is vanmôre hier. Om boek te hou is 'n Bybelse beginsels. Jy moet dit doen. Dis 'n Bybelse beginsel om 'n begroting op te stel. Dis 'n Bybelse beginsel oor wat jy spandeer. Want jy kan nie gaan spandeer wat jy nie het nie. Jy kan nie iets wil hê wat jy nie het nie. Daarom moet jy vergenoegd wees met dit wat jy het, tevrede met wat jy het. Daarom sit mense in skuld, want hulle oorspandeer en hulle kan dit nie betaal nie. In ons liewe land is ons ekonomiese probleme waarin ons tans is as gevolg van wat? Gierigheid van mense. Mense wat nie tevrede is oor 'n salaris wat hulle kry nie. Daarom is daar korrupsie. So ons ly in ons land as gevolg van die sondeval. Dis hoekom Salomo daaroor geskryf ook. Toe hy gesê het in Prediker 5:13, ek het in hierdie wêreld 'n bitterswaar ding gesien, dat 'n man rykdom opgaar en dit vir hom ellende bring. Hy doen verkeerd sake en verloor die rykdom. Hy het intussen die vader van 'n seun geword en die kry dan niks. En hy sê, dis vir hom verskriklik gewees om dit te sien. En dit is, ons weet, dit gebeur. Net so ook, het dit deurgesier na ons werk toe ook. Dis hoekom hy gesê het, ek het in vertwyfeling geraak waarmee ek met my soveel sorg in hierdie wêreld besig gehou het. En dan dit wat in die konteks daarvan staan, wat Salomo sê is, hierdie werk wat ek gedoen het, en dan hy vertel hoe hy wingerde gebou het en stede aangelê het en alles, en hy sê, is dit regtig die moeite werd? Is dit regtig die moeite werd? 'N Ou het vir my een keer vertel, juist oor hoe dit vir hom gevoel het, toe sê hy, ek het die leer van sukses in hierdie lewe geklim, en wie Christus toe ek in die bokant van hierdie leer kom, toe sien ek die leer staan teen die verkeerde muur. En daarom moet ons mooi dink oor die beginsels wat ons moet navolg, en ons gaan daarby kom. Die laaste ene wat ek nie wil deel is die terrein wat het geraak het, sonde is, geestelike ontevredenheid en duisternis. Het dit al vir jou gevoel of die Here 1 miljoen kilometer van jou af is? Dat jy bid, en jy bid, en jy bid, en het voel vir jou, maar my gebed dring nie deur na die Here toe nie. Dit gebeur. As jy dink dat dit met my nog nie gebeur nie, dit gebeur. Jesaja 59 staan daar, dis julle oortredings, julle ongeregtighede, wat skeiding gebring het tussen julle en julle God, dis julle sondes wat maak dat hy hom nie aan julle steur nie, en nie aan julle wil luister nie. As jy ver voel van die Here af, is dit nie die Here wat geskuif het nie. Dis ek en jy. En wie wat begin mense dan doen? As hulle voel dat is ver van die Here, dan soek hulle na God. Maar hulle soek vir God op die verkeerde plekke. En die wêreld waarin ons lewe noem dit geluk. Hulle soek geluk, hulle soek vrede, hulle soek sekuriteit, vervulling, hulle soek sin en doel, maar hulle soek dit op al die verkeerde plekke, soos 'n ou wat in die woestyn beland het.
En hulle probeer by jou oase uitkom en hulle probeer hulle lewe vul met allerhande dinge wat op die ou en in hulle dors les nie. En dan veroorsaak dit net nog meer ontevredenheid, net nog meer duisternis. En daarom as jy my nie glo nie, gaan kyk 'n bietjie, gaan skakel die televisie aan en kyk wat word aan ons voorgedis. Asof waarin daar vervulling is, as waarin vir my geluk kan gee. Gaan kyk elke advertentie wat daar is, gaan kyk in die diepte van wat lê agter die advertentie, wat die wêreld aan ons voordis om te sê, dit is, as jy hierdie het, is jy gelukkig. Dis nie 'n mooi prentjie nie, wat ek vanmôre geskets het nie. En daarom, hoekom het ek so aangehou daaroor? Omdat die wêreld waarin ons leef, nie meer sonde haat nie. Hoor mooi wat ek sê. Haat jy sonde? Haat jy sonde met 'n passie in jou lewe? Haat jy, as jy sonde sien, nie die mens nie, haat jy dit? Of is jy, hoekom ek het sê, of is jy dalk so al opgeneem daarin? Gaan kyk 'n komedie wat aan ons voorgedis word as 'n komedies. Gaan kyk op die televisie, gaan soek het op. Wat hulle voorstel as humor, hoe hulle spot met seksualiteit, hulle spot daarmee oor kinders van die Here wat reg probeer lewe. Gaan kyk wat is agter al die goed. Ons lag daarvoor. Wat as dwelm, daar's dwelmmisbruik op die goeders wat aan ons voorgehou word. Losbandigheid. Ek bedoel dis skrikwekkend. 'N Gewone drama. Ek het hierdie week so ding gekyk. Ek het so 'n paar jaar agter geraak. Toe kyk ek 'n ding van Dion Meyer wat in 2006 gewees het, Orion, saam met my gekyk. Toe raak ek na wat ek sien. Want promiskuïteit, met ander woorde, seks is 'n ding wat net eenvoudig so normaal is asof dit so moet wees. Dit word aan ons voorgedis as hoe dit werk, en ons aanvaar het, haat jy dit nog? Want ons lag partykeer oor humor, wat nie meer humor is nie. En sonde is 'n skrikwekkende ding, want wie hoekom? As jy wil weet hoe sonde lyk, moet ons ernstig begin raak oor die kruis. Want die Here het gesê, dis hoe erg sonde is. En sy arms uitgestrek en gesterf vir my en jou. Daarom, in antwoord oor waarom is die lewe so moeilik, is dit die redes. Dit is skrikwekkend. Ons is vasgevang in hierdie wêreld. Maar jy sien, dit is die wonderlike en dit is die uitkoms van dit. Dis hoekom ek en jy 'n verlosser nodig het. Ek en jy kan nie sonder 'n verlosser nie. Ek en jy kan nie in hierdie lewe lewe en daar buitekant gaan lewe in hierdie moeilike wêreld as ek en jy nie Jesus as ons verlosser aangeneem het nie. Ek kan nie. Ek kan nie. En in die weke gaan ek vir jou, soos ek gesê het, gaan ek vir jou verduidelik oor hoe jy saam met Jesus as jou verlosser in hierdie gebroke wêreld kan lewe. Met vreugde, ja. Want hy is die enigste een wat die skade aan die diskant van die graf vir my kan ongedaan maak. Hy is die enigste een. Hy is die enigste een wat as ek ly onder siekte, as ek ly onder al die swaar kry van hierdie wêreld en ek daar wil gaan en ek wil in 'n gat gaan klim en sê, Here, wat nou? Is hy die enigste een wat my kan verlos. Daarom moet ek in hierdie ongelooflike nabye verhouding met hom lewe.
En ek wil jou uitnooi vandag om ernst te maak met jou verhouding met die Here. Want jy sien, hy het gesê in Johannes 16:33, dit sê ek vir julle, sodat julle vrede kan vind waar in my. In die wêreld sal julle dit moeilik hê, maar hou moed. Ek het die wêreld oorwin. Verstaan jy dat dit hy is die enigste ene wat vir jou hier kan help om ook die wêreld te oorwin, want hy het in jou plek het dit eerste gedoen. En daarom as jy deur swaar kry gaan, bind jou vas aan Jesus. Bind jou vas aan die Here. Dis waar het gaan werk. En daarom gaan ek vir jou wys hoe Jesus jou gaan help om in hierdie gebiede in oorwinning te gaan lewe, want ek wil jou help. Ek wil my hand uitsteek en dan het ek het verlede week gesê, ek het 'n langtermyn plan vir ons hier, vir jou. Om vir jou te help sodat ek en jy eendag aan die ander kant van die graf kan staan en sê dankie Here vir die tools. En daarom die tweede ding oor wat is die oplossing is dit, ek moet sondig volg. Want jy gaan in duisternis beland, my vriend. Ek sê dit regtig, want dit is wat gebeur. O my siel, ek gaan my nie laat deur nie, want ek weet dit wat ek nou deel ek uit my hart uit, en ek weet die bose wil nie dit moet oorkom nie. En dit is, jy gaan in duisternis beland, maar jy sal dit maak as jy die lig volg. Ek vertel jou 'n ervaring wat ek gehad het, en het laat my terugdink aan daardie betrokke dag. Ons gesin het daar by Kalkbaai in 'n grot gaan klim. En die betrokke grot is, jy kruip by hele end in 'n nou gang, jy moet letterlik optrek, laat as jou knie moet seil om aan die ander kant van dit te kom, maar dan op die ou einde beland jy in die grot waar daar geen lig is nie. En toe sit ons die koplampies af. Jy kan nie eers, as jy so maak, het jy nie, jy voel nie die wind. Jy kan dit sien. Toe donker is dit. En na so rukkie toe, dan begin jy benou kraak. En toe sit ons die lig aan en ek kry weer eerste uit. En in die ongelooflike ervaring van om my lig aan te sit en die duisternis te verdryf. My vriend, dit is wat Jesus gekom het. Ons sit in hierdie donker grot vasgevang as gevolg van sonde. Maar hy het gesê, ek is die lig vir die wêreld. Wie my volg, sal nooit in die duisternis lewe nie, maar sal die lig hê wat lewe gee. En ek wil dit vir jou deel, oor hoe hierdie lig vir jou gaan lei uit hierdie donker sonde gevange wêreld waarin ek en jy leef. En daarom moet nie volgende Sondag mis nie. Want dis waar vir die Here gekom het, om ons hier uit te lei. Dink net hoe aangrypend dit is. Hy het ons nie gelos nie. Dis die onsigbare oorlog waarin ek en jy staan. Die battle wat ons kan wen. Al is ons hier in hierdie wêreld vasgevang. Die Here het ons uitkoms. Volgens sy lig. Ek gee geleentheid vir stil gebed.
ons Vader wat in die hemel is. Heer, ek besef vanmôre saam met my mede boeties en sissies, ja Heer, ons is in 'n oorlog. En Heer, partykeer kry ons seer. En partykeer is daar dalk van ons vanmôre, Heer, wat seer het as gevolg van die sonde in hierdie wêreld. Ons weet, Here, dis gebroken. Ons is gebroken. Jammer, Here, oor ons aandeel om het ook so gebroken te maak. Vergeef ons. Maar dankie, Here, dat dit nie daar bly nie. Dankie dat U gekom het om ons uit hierdie woestyn uit te lei, deur die donker, donker grot na die lig. Dankie, Here. Dankie dat dit is waarvoor U gekom het. En daarom is my gebed om vir elkeen van ons te bid vanmôre. Here, miskien is daar dood gewees in die familie. Miskien is daar siekte, Here. Miskien is daar 'n worsteling oor finansies, Vader. Miskien is daar wanhoop oor môre. Miskien is daar regte hooploosheid in 'n bepaalde situasie. Here, U ken elkeen van ons deur en deur. En U weet wat ons nodig het. Daarom kom met U helende salf van U Gees. En kom raak ons harte aan. En kom maak heel, Here, wat sonde hier kom seer maak het. Kom maak heel wat hierdie gebroke wêreld aan ons gedoen het. En lei ons deur die rivier, Here, na die beloofde land. In Jesus naam. Amen. Oh.
ek wil hê jy moet dit met jou saamneem, dat die Here jou so na die lig sal lei en so met jou op jou pad sal wees in hierdie wêreld wat gebroken is. Die Here is voor jou om die pad gelyk te maak. Hy is langs jou om jou in sy arms te vang. Hy is agter jou om die aanvalle van die bose af te slaan. Hy is onder jou om jou te dra as jy mag val. Hy is rondom jou om jou te beskerm. Hy is bokant jou om jou te seën. En hy is binne jou om jou te lei met sy Heilige Gees. En so seën die Drie-enige God, Vader, Seun en Heilige Gees in jou. In Jesus' naam. Amen.